dalk die Moervallei? Weet julle dalk wie daar sal bly? Thuis in sy moehuisie, daar is hy. 'n Vriend soos min en 'n held daarby. Dit is Moomin, 'n liewe love Moomin. Weet julle wat die tyd is hier? Vernader skuif vir 'n avontuur. Wie laat ons kraai van bierplesier? Vir 'n storie van sy nuutste gier. Dit is Moomin, 'n liewe love Moomin. Dit is Moomin, 'n liewe love Moomin. Dit is Moomin, 'n liewe love Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moervallei, saam met Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moervallei, saam met Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moervallei. Dit lyk gevaarlik. Wat wil Alicia se hekse ouma nou aan Moomin hulle doen? Sisa gaat het begin sneeuw alweer. Ik heb bezig met de afdak nodig. Huh? Dit was die laaste sneeu van daardie winter. Die winter is uiteindelik verby. Dis lente en die Moervallei word weer wakker en groen. Ek dink ek snyf lente in die lug. Dis interessant. Ek het hierdie een nog nie van tevore hier teëgekom nie. Ja? Môre, dokter Wethals, hoe gaan dit? Oh, snif, snaf. Jy's ja vroeër as gewoonlik op. Aha. Ek het besluit ek gaan Moomin 'n slag voorspring. Ek dink jy het reg gekry. Ek het hom nog nie hier rond gesien nie. Moomin, word wakker. Moomin, dis lente, die winter is verby. Dis lente. Moomin! Miskien is dit makliker om vir Moe my wakker te skree. Moe my! Nee, wat hulle slaap te vas. Ek sal maar moet opklim en in hulle ore gaan skree. Ja? Hey, wat doen jy daar, Snif Snaf? Wat doen ek? Het jy nie oë in jou kop nie? Ek Ek wil weet hoekom klim jy daar so op, Simpleton? Ek kom Moomin en Moe my wakker maak, want hulle slaap nog steeds. Nou hoekom gaan jy dan nie by die voordeur in jou onnosel? Net ore geen verstand nie. Huh? Niemand van hulle is nog wakker nie. Nie eens Moe mamma nie. Sulke luiaards. Daai Moomin. Moomie, word wakker, dis lente. Kom aan, word wakker. Toe julle slaapkouse. Kom aan, word wakker, Moomin. Moenie so lui wees nie. Jy het lank genoeg geslaap. Kom nou, staan op, staan op. Dis iets snaaks in die gang. Hy slaap nooit so vas nie. Gou, kom maak oop vir my voor ek val. My arme ou hartjie. Het julle nog nie wakker gemaak nie? Ek het probeer, maar hou aan slaap. Word wakker julle. Nou sê jy sien hoe spring hy op my. Kielie, kielie, kielie. Word wakker, Moomin, ek weet jy's kielierig. Moomin, word wakker man. Word wakker, toe nou. Sien jy nou niks werkie? Moomin! Word wakker! Nou weet ek nie meer nie. Hy het immer geskop. Hy is Bokveld toe. Wat bedoel jy? Moomin is dood. Moenie sulke vreeslike goed sê nie, my. Goeie nuus. Ek dink ek hoor sy hart nog so vaag wegklop. En hy haal ook nog asem. En wat van arme Moe my? Word wakker en kyk in die spieël, lelike entjie! Ag nee, Moe my! Hy hou net aan met slaap. Daar's groot fout hier. Kos maak die ander wakker snif-snaf. Moe mamma slaap baie lig. Ek haat dit as ek wakker is en die ander slaap. Maar ek haat dit net soveel as hulle saam met my wakker is. Snaaks, ek wonder hoekom. Word wakker, Moe papa. Moe my slaap so vas, ons kan hulle nie wakker kry nie. Staan op, Moe mamma, dis tyd. Word wakker, Moe papa, asseblief word nou wakker. Word wakker, Moe mamma. Iets 'n groot skroef los. En toe julle twee, is die moes nog steeds besig met hulle winterslaap? Ja, almal van hulle en Moe my ook. Dis eienaardig. Sy word dan ander jare altyd lank voor my wakker. Moomin is ander jare ook lank voor my wakker, maar nie die slag nie. Nou ja, dan gaan ek maar eers huis toe. Ek het baie werk om te doen. Sê vir Moomin hy moet Moe my huis toe bring wanneer hulle wakker word. As hulle wakker word. Wat? Ons het alles probeer doen om hulle wakker te kry, behalwe om immer water op hulle koppe uit te gooi. Ja, ons het geskree, gekielie, gekrap, geknyp, Nou, bedaar. Dis meer as eienaardig as onheilspellend ook. Ag nee, wat julle verbeel julle? Liewe aarde. As die moes nou nog nie op is, is daar definitief 'n groot skroef los. Aha, vas aan die slaap. Baie ongewoon. Ek verstaan glad nie wat gaan aan met hulle nie. Moomin! Sien jy? Baie, baie ongewoon. Al wat ons kan doen is om te wag en te kyk wat gebeur. Ja, seker. Ek glo nie ons hoef bekommerd te wees nie. Die dae raak nou al langer en warmer. Teen môre oormôre is Moomin en sy ouers wakker. En wat van Moe my? Sy sal saam met hulle wakker word. Ek weet julle hulle gaan wakker word die dag wat Boeboe terugkom. Ons moet maar wag en duim vashou. En toe, omtrent 'n week later, toe daar al nog meer sneeu gesmelt het, kom Boeboe terug van sy jaarlikse reis suide toe. Maar waar is Moomin dan? Hy slaap nog vas. Huh? Hy en almal in die moehuis lê nog vas aan die slaap. Dis ongelooflik. Ons het nou al alles probeer behalwe hamer. Wat sou jy sê is verkeerd met hulle? Ek dink hulle het 'n soort siekte, Bobo. Dit is een moontlikheid, ja. Miskien 'n soort slaapsiekte, nee. Miskien ja, maar ek twyfel sterk. Dit voel vir my hulle lê te stil om siek te wees. Ek dink Moomin en Moomey is dalk getoor, julle. Getoor? Getoor? Wie sal hulle wil toor? Onnoosel, gebruik jou verstand. Ah, bedoel jy Alicia se hekse ouma? Hoekom sal sy dit wil doen? Ek weet nie, Snifsnaf, maar ek wil dadelik gaan uitvind hoekom. En hoe wil jy dit gaan uitvind? Ek gaan na haar huis toe in die hekse se woud. Maar sy sal mos nooit vir jou sê sy hulle getoor het nie. Miskien nie, maar ek moet minstens gaan probeer uitvind of dit sy is of nie. Ons kan hulle nie vir altyd net so laat slaap nie. Ek gaan saam met jou soontoe. Maar ek dink ek moet maar liewer hier bly om die fort te hou. Wie weet, net nou word hulle intussen dalk wakker of so iets. Bobo. Hoor jy? Hy staan nou op. Moomin! Hi, Moomin! Moomin! Nee wat, hy slaap nog vas. As ek so vir hulle kyk, raak ek sommer ook weer vaak. Moomin, as die heks julle getoor het, sal ek sorg dat sy julle sommer gou weer regkry. Waartoe gaan jy, Alicia? Ek is klaar met my werk, ouma. Ek het ouma se gifpotjies ook uitgewas. So, waarna toe gaan jy? Die lente is hier, ouma. Ek wil graag bietjie rondkyk. Hoe lyk alles nou? Waar wil jy kaste gaan rondkyk? By Moomin hulle daaronder in die vallei. Ja, nee, presies, net ek gedink het. Ek wil vir hulle gaan hallo sê. Jy mag jou tyd kind hulle slaap. Nee, nie meer nie. Die winter is verby. Dis lente. Die saak nie, ek sê vir jou, die spul moe slaap nog steeds hulle winterslaap. Maar hoe weet ouma dit? Ouma was mos nie daar by hulle nie. Ek weet omdat die hekse alles weet, Alicia. Regtig? Ek gaan net gou seker maak. Kom terug hierso! Ek begin nou regtig waar bekommerd raak oor die moesige aanslapery. Ek het hulle vensters wyd oopgemaak. Dis goed, dan kan hulle die lentelug en die eerste blomme ruik. As dit nie help nie, weet ek nie meer nie. Hoekom het jy nie vir hom gesê jy dink die heks het hulle getoor nie? Want is net 'n vermoede wat ek gekry het. Dis glad nie te sê dat ek reg is nie. Mens praat nie oor iets voor jy nie seker is van jou feite nie. So dit bly net tussen ons drie, hoor. Natuurlik. Reg, ek loop nou. Reg, ek loop ook nou, Snifsnaf. Maar dis mos Alicia. Hallo, Bobo, welkom terug. So wat gaan jy nou vir haar sê, hè? Dat ek dink haar ouma het Moomin hulle getoor. Los af vir my, ek is nie bang nie. Ek sal met my ouma praat. Dit sal die beste wees. Dis gemeen van haar. Hoe kon sy dit aan hulle doen? Hoe kon ouma iets so aaklig aan die arme Moomin hulle gedoen het? Ag, kom nou kind, dit gaan aaklig nie. Ek het dit spesiaal vir jou gedoen, Alicia. Spesiaal vir my? Ja, natuurlik, ek het so gereken. As jy moes slaap, sal jy nie meer na hulle toe gaan nie, en die ek sal slaap, sal hulle goed doen. Hoe kon ouma? Ek dink dit is verskriklik. Ag, jy leer baie hard en jy doen al jou heksetake behoorlik. So ek dink jy behoort teen die tyd dat jy 30 is, daarom al 'n volwaardige heks te wees. So as ek aanhou om by die moes te gaan kuier, sal ek eers op 40 'n heks kan wees. Daai spul het 'n slegte invloed op jou. Hulle is gans te goed en ordentlik en vriendelik. 'n Heks moet kwaai wees. Kwaai, nors en ongeskik. En sê nou ek beloof om nooit weer na die moervallei toe te gaan nie, sal ouma hulle dan weer wakker toer? O my kind, ek is so trots op jou. Beloof jy dit nou plegtig vir jou ouma? Ja, ouma, ek beloof dit. Mooi so. Ek sal die moes dan weer laat wakker word. Luister, seun. Ja, mevrou. Daar is twee maniere waarop ons daai slapende spul weer kan wakker kry. Laat ek hoor. Die eerste een is dat ek self na die moeshuis toe gaan en dan sê ek my towerwoorde daar oral om hulle huis en ek gaan op my besem en Nee, dan weet almal ouma se nare hek. Ag nee, want jy nou vir my sê iemand sal my kwaadlik neem oor ek die moes getoer het, hè? Miskien is jy nog reg, Alicia. Mens weet nooit. Wel, dan sal jy maar die towerspreuk moet breek, seun. Ek? Maar hoe moet ek dit doen, mevrou? Jy het mos 'n mondvlekkie, nie waar nie? Ja, ek het een. Gee hom vir my as jy hulle wil red. Abracadabra, jakada, ja, Oeh. Kom maar, moenie so vir my staan nie. Hoe die heks moet ek my towerwoorde laat werk as julle my so aangap? Alicia, gaan kry nog maar vir my verkoue. Ag, wanneer gaan ouma se verkoue eendag oorgaan? O, so, haar toerwoorde werk is 'n mens vak, kyk. Jy moet dringend iets aan die saak doen, sergeant. Nou op die daad. Jy's tog die polisie? Wel, sover ek weet, is dit nie eintlik die polisie se werk om mense wakker te maak nie. Maar daar is iets drasties verkeerd met hulle. En jy's ons laaste hoop, sergeant. As jy baie hard op die fluitjie blaas, maak dit hulle dalk wakker. Is jy seker, moe prof? Onthou, dis 'n verskriklike geluid. Hoe harder, hoe beter. Dalk moet jy eers 'n paar skote met jou pistool afvuur. Ek is jammer, moe prof, ek dra nie 'n pistool by my nie. Ek glo in onderhandel. Hi daar. Julle is terug. Maak gou. As Moomin al wakker was, sou hy dit tog al lank al vir ons gesê het. Aha. Waarvoor wag jy nou, Bobo? Doen jou ding. Maar dit sal hulle mos nie wakker maak. Bly stil man, jy herinner hom. Bobo se mondvlekkie. So, dis nou lente. Moemai word wakker. Moemai, dis lente, word wakker, staan op. Uiteindelik is die lente hier. Ek is skoon dik geslaap. Goeiemôre pappa, gelukkige lente. Goeiemôre mamma. Ek het so gevoel ons het 'n bietjie verslaap. Ek wonder of Moeman en Moemai al wakker is. Ek dink die nare heks het gejok vir julle. Bly stil man, snif snif. Miskien word ons ook nou aan die slaap getoer. Hallo Bobo, welkom terug. Hy's wakker. Ek's nou daar by julle. Hi, hallo julle almal. Hallo. Moemai! Hey! Ek is bly jy's die slag so vroeg terug hier by ons, Bobo. Vroeg. Hoekom is jy so vroeg op, Snif Snaf? Hoor julle wat sê hy? Jy het die keer laat wakker geword, dis wat aangaan, Moomin. Wie? Ek. Hæ? Probeer julle vir my 'n poetsbak daar staan, Moomin, dan waarwyd wakker. Hallo Boetie. Dankie tog, sy's wakker. Julle wou my vir die gek hou, moe prof. Nee, hulle het vasgeslaap. Ons kon hulle glad nie wakker Ja, dis die waarheid. En moe mamma en moe papa slaap nog steeds. Dag sê, wat is hier aan die gang? Hoekom kyk julle ons so aan? Is daar fout? Ja, ek's woedend. Hulle is almal wakker. Dis wonderlik, maar ek verstaan nie nie. Verstaan jy nie, hè, Dok? Wel, ons was bekommerd oor julle aanhou slaap. Ons kon julle nie wakker kry nie. Verstaan nie hoekom jy dit nie verstaan nie. Ons moe slaap tog elke winter ons winterslaap. Dis 'n eeueoue tradisie. Ek weet, ja, maar vir jaar was ons bekommerd oor julle of hoe. Ja, ons was om die waarheid te sê sommer baie, baie bekommerd. Bobo, jy's vir jaar vroeg terug hier. Regtig? Gee my nou kans om te verduidelik, moe papa. Met plesier, Dok, met die grootste plesier. Hoekom kom julle nie in vir 'n koppie tee nie? Dan bespreek ons julle probleem rustig en ons kyk of ons julle kan help. Maar dis nie ons wat 'n probleem het nie, boe papa, dis julle. Dis nou vir jou te sê. Maar kom drink nogtans gou tee by ons. Ja, ek sal vir ons plaatkoekies bak. Ons het baie om te vier. Dis lente en Bobo is weer terug in die Moevallei. Nou toe, kom ons gaan in. Staan terug, ek loop voor. Sê my nou asseblief wat het met ons aangegaan, Bobo. het vir jou kom kuier, Alicia. Ons vriendelik van julle. Ek hoop jou ouma is by die huisie. Sy's uit. Kom speel saam met ons wegkruipertjie. Ek wil vreeslik graag, maar ek het haar beloof ek sal nie. Ja, ons weet wat jy jou ouma beloof het. Jy's wonderlik, as jy dit nie gedoen het nie, het ons nou nog geslaap. Maar onthou, jy het haar net beloof jy sal nie weer na die Moevallei toe gaan nie. Boeboe sê jy het nie vir jou ouma beloof jy sal nooit weer met ons speel nie, Alicia. So as ons van nou af na jou toe kom in plaas daarvan dat jy na ons toe kom, nou breek jy nie jou belofte aan jou ouma nie. Dis wonderlik, Moomin. Ek dog ek sien julle nooit ooit weer nie. Kom ons gaan kruip weg. 9:15, 9:30, 9:45, 10. Waar is hulle? Nou is almal weer gelukkig. Moomin en Moomay het uiteindelik wakker geword en Alicia het haar maats weer teruggekry. 1, 2, 3. Nou op loer, snaf, snaf. 4, 5, 6, 7, 8, 8,5, 9, 9,75, ek kom. Nou ja, dis fluit, fluit en die storie is uit, klein Moomin. Maar jy kom gou weer terug, want ons sien daarna uit, klein Moomin. Door in die wêreld gaan maak ons 'n draai, woeps op 'n pultjie, ons speelblik as paai, klein Moomin. Moomin. Gou gou het jy in ons harte gekruip, klein Moomin. 'n Redder van ieder en elk in die knyp, klein Moomin. Jy's ons vriend en ons held, ons gaan waar jy gaan, deur dik en dun volg ons jou selfs na die maan, klein Moomin.